Ons hou by oud, maar ietsie oorspronkliks vir die tuin die keer. Vir hierdie glasware is daar nou nie meer een gebruik in my huis nie, maar op hulle wacht daar een glansryke nieuwe lewe. Ek gaan nog nie sê wat ek gaan maak nie, maar een wenk is dat uit hierdie bore en glase nog nie klaar geëet en gedrink is nie. Gaan kyk in jou huis of besoek een vlooimark vir 'n paar verlore, maar toch besonderse breekware. So as jy hulle nou gevind het, jy ook 'n buisie gom nodig wat glas kan plak, en dan lekker vars vrugte en saad vir die feesmaal. Begin deur jou grootste bord onder te sit as basis, en dan gaan ek hierdie mooi wynglas op hom vastplak, so jy gaan net op die rand 'n bietjie gom sit, dit lekker stewig vastdruk vir 30 sekondes en dit klou soos 'n neet, en dan kan jy aangaan met jou volgende laag, wat hierdie klein mooi gekleurde blou bordjie is, en dan het ons 'n klein pilaartjie nodig, wat hierdie mooi groen blompotjie is, sit hom ook vast, en dan heel laaste vir afronding, gaan ek hierdie besonderse kershouer heel bo sit, om dan ons voelvoeder een volmaakte glansryke een te maak. Ondergooi ek wilde voelsaad, en dan in die boonste vlak lekker vars vrugte, en dan sommer 'n bietjie water vir die dorstige een ook. Nou ja, ek gaan my nou baie gemaklik tuis maak op 'n bank, en sit en wag om te sien wie eerste gaan opdaag vir hierdie glansryke bankie.